Namens die kerkraad enkele afkondigings, die bestelling vir die Almanak 2021 kan asseblief by broeder Jan Hendrik gestel word. Die koste saam met die posgeld ongeveer R100. Die senior bijeenkomst woensdagochtend om 10:00 in die kerksaal onder meeleving, sterkte aan broeder Willem Barnard wat donderdag geopereer word. Ons vra u voorbidding vir sy spoedige herstel en dan ook sister Suzanne Storm, sy dochter Cuney, wat met diabetes gediagnoseer is, ook sterkte daar. Ons wens die volgende broeders en sisters hartelijk geluk met hulle verjaarsdag hierdie komende week, Sondag. Sister Betsy Venter, wat dan 95 jaar oud is, Maandag, Ilani Potgieter en broeder Freddy Smit, en donderdag, sister Elsma Venter. Ons sing ons sister Betsy die seënbede van Psalm 134 vers 4 voor. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het. Geliefdes in die Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle van God onze Vader en die Here Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing saam Psalm 33 verse 1 en 6. In ons harte saam belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel
en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Nadat ons die wet voorgelees het uit Exodus hoofstuk 20, sing ons saam, Psalm 38 verse 1 en 8, as antwoord op die wet en daarna bid ons saam. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het, en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land waar die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie vir die wonderlike geleentheid om as gemeente u te kan ontmoet, dat ons hier saam kan wees, u kan loof en prys, u kan dank vir u genade, u liefde en u trou. Dankie dat u vir ons baie goed is en dat u ons elke dag oorlaai met ontelbare seëninge. Dankie dat u ons in die week begelei het, versorg het, na ons omgesien het,
en dat ons vanochtend die geleentheid het om hier saam te kan wees, sonder enige vrees vir vervolging. Vader, u ken elkeen se versigting hierdie ochend, elkeen wat worstel, soos wat ons ook gesing het, oor ons sonde, ons verlorenheid, ons scheiding tussen u en ons, vanweë ons sonde, dat ons deur Jesus Christus vanochtend vrye toegang tot u het, dat ons met een skoon gewete tot u kan nader en weet, u dink nooit weer aan die sonde wat ons eerlik en opreg voor u belei het nie. Daarom belei ons ons sonde voor u. Ja Vader, die goeie wat ons graag wil, dit doen ons nie altyd nie, maar die slechte, die verkeerde, dit is so makkelijk deel van ons lewe. Vergewe ons wanneer ons ook mismoedig is en swaarmoedig is, wanneer die lewe vir ons te veel word, vanweë beproewinge, louteringe wat ons deurmaak, dat ons soms perspektief verloor, dat ons nie op u fokus nie, dat ons nie op Jesus Christus, die leidsman en die voleinder van ons geloof fokus nie, dat ons nie luister na die vermaning en bemoediging van u Gees in ons harte nie. Deur u woord praat u met ons, ons dank u vir die geleentheid wat ons het, om vanoggend stil te kan wees voor u, dat ons kan stil wees voor u in die heerlike sekerheid, dat u elke oomblik teenwoordig is in ons lewe, en dat die kwaad, die swaar kry van ons lewe, ook vir ons ten goede meegewerk word, omdat u ons lief het. Seën so elkeen in sy of haar besonder omstandigheid, vooral hulle wat dan ook swaar beproef word, wil daar ook u genade bewys en seën die operasie wat broeder Willem ook moet ondergaan. Vader ons, dankie vir die geleentheid wat ons het, om ons diep afhanklikheid van u te kan belei, om ons lewe, ons saligheid buite onsself in Christus te kan soek en te kan lewe in die sekerheid van die ewige lewe, dat u ons voorberei vir die oorgang tot die ewige heerlikheid. Maak ons harte ontvanklik vir u woord, sodat ons opnuut bewus mag wees hoe dat u met ons praat, hoe dat u met ons bemoeienis maak en ons lewens rig, sodat ons vrugbare burgers van u koninkryk sal en moet wees. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus ontwil. Amen. God praat vanoggend deur sy woord met ons in die Evangelie van Matteus, hoofstuk 21 verse 18 tot 22. Ons teksvers is vers 19. Jesus vervloek die vyeboom. Vroeg die môre op pad terug stad toe, het Jesus honger gekry. Toe hy alleenstaande vyeboom langs die pad sien, gaan hy daarheen, maar hy het niks daar anders as blare daarin gekry nie. Hy sê toe vir die boom, jy sal in der ewigheid nooit weer vrugte dra nie. En die boom het dadelik verdroog. Toe die disippels dit sien, was hulle verbaas en het hulle gevra, hoe het die vyeboom dan so skielik verdroog? Daarop antwoord Jesus hulle, dit verseker ek julle, as julle geloof het en nie twyfel nie, sal julle kan doen wat ek aan die vyeboom gedoen het. Meer nog, julle sal vir hierdie berg kan sê, lig jy op en val in die see en dit sal gebeur. As julle glo, sal julle alles ontvang wat julle in die gebed vra. Ons teksvers vers 19. Toe het hy 'n alleenstaande vyeboom langs die pad gesien, gaan hy daarheen, maar hy het niks anders as blare daaraan gekry nie. Hy sê toe vir die boom, jy sal in der ewigheid nooit weer vrugte dra nie. Die hoofgedagte van die woordbediening, God soek vrugte in ons lewe. Gemeente, wanneer 'n mens 'n vrugteboom plant, dan doen jy dit baie sorgvuldig. Waarom soveel moeite en sorg aan 'n boom bestee? Daar is maar net een rede daarvoor. Jy verwag dat daardie boom op die regte tyd vrugte sal dra.
Sonder die verwachting van vruchten zou jy nie al daar die moeite met daar die boom doen nie. Baie moeite en zorg is en word voor elkeen van ons als gelowiges gedoen. In sy goedheid en genade het God ons vrygemaak. Ons is van die heerskappy van die sonde en die Satan vrygemaak. Deur die Heilige Gees en die Woord word ons toegerus om die dienswerk in die Koninkryk van God te doen. Uit dankbaarheid vir ons verlossing wil en kan ons dan ook goeie vrugte dra, vrugte wat hou. Jesus se vervloeking van die vyeboom staan in een nauwe verband met sy reiniging van die tempel. Die sondag voor sy kruisiging het hy saam met die disciples tempel toe gegaan. Hy het al die mense wat in die tempelplein koop en verkoop daar weggejaag. Hy het die tafels van die geldwisselaars en die stoelen van die duiveverkopers omgegooi. Sy tempel moes een huis van gebed wees en nie een roversnes nie. Jesus het uit die stad uitgegaan na Betanië toe. Hy het die nacht daar geblei en vroeg die maandagmorgen was hy weer op pad terug na die tempel toe. Op pad na die Jerusalem het hy honger gekry, so lees ons. Daar die maandagmorgen voor sy kruisiging sou die disciples met verbasing vervul word. Hulle sou deur Jesus se optrede met die vyeboom aangegryp word. Jesus het 'n vyeboom naby die pad gesien. Hy het na daardie vyeboom toe gegaan. Hy het na die boom vol blare gegaan in die verwagting dat hy aan daardie boom vye sou vind, vrugte. Maar hy het niks anders as blare aan die boom gekry nie. Daarop het hy die vyeboom vervloek deur te sê, jy sal in der ewigheid nooit weer vrugte dra nie. En onmiddellik het die vyeboom begin verdor en verdroog. Wat 'n kombinasie hou Jesus dan hier vir sy disciples voor, die tempel en 'n vyeboom. Daar is 'n duidelike verband tussen die tempel en die vyeboom. Daar die maandag voor sy kruisiging, het hy van twee verskillende kante en op twee verskillende maniere vir hulle dan dieselfde boodskap gebring. Die Israeliete sou iets drasties moes doen om God se volk te bly. Na sy vervloeking besoek vlugtige besoek aan die tempel die vorige dag moes hy so gauw as moontlik weer na die tempel toe gaan. Wat gebeur het was die brandpunt van die Joodse godsdienst. Dit wat hy daar die sondag in die tempel gesien het, kon hy eenvoudig nie net so laat bly, dit laat verbygaan nie. En op pad tempel toe, wou Jesus sy disciples verder onderrig. Daarom doen hy hierdie unieke wonderwerk. Sy doel met die wonderwerk was om die erns van die situasie vir die disciples te onderstreep. Toe Jesus en sy disciples die volgende môre, die dinsdag, weer daar langs verbygaan, is dit dan Petrus wat eers reageer op dit wat gebeur het. Petrus wys daarop dat die vyeboom verdor is. Tot in die wortels was die boom verdroog. Die disciples was met ontzag vir Jesus vervul, want na sy vervloeking van die boom die vorige dag, het daar 'n wonderwerk plaasgevind. Wat is so uniek aan hierdie wonderwerk wat Jesus verrig het? Die vervloeking van die vyeboom was die enigste oordeelswonder wat Jesus dan gedoen het. Sy wonders het altyd verlossing en seën gebring. By sy ander wonders kon blinde sien, dowes kon hoor en melaatses is gesond gemaak. Honger mense kry kos en storms kom tot bedaring deur sy woord. Nou sien hulle dat sy woorde van vervloeking net so magtig is. Drie keer
laat hy dooies weer lewe, maar hier die vyeboom, laat hy skielik doodgaan. Waarom? Vervloek hy die vyeboom, omdat hy nie kon kry dit wat hy wou hê aan daar die boom nie. Nee, sy wondermag gebruik hy nooit vir homself nie, tot sy eie belang nie. Dit is die laaste week van sy dienswerk voor sy kruisiging. Vir die laaste keer probeer hy die Israeliete laat besef wat besig is om te gebeur. Hy het al so baie met hulle gepraat. Sy gelykenis van die onvrugbare vyeboom in Lukas 13 verwys ook duidelik na die gebrek aan positiewe reaksie op sy dienswerk onder die volk Israel. En hy sou die volgende dag vir die laaste keer hulle tot bekering oproep. Dit lyk asof Jesus onredelik was toe hy die onvrugbare vyeboom daar en dan vervloek het. Markus noem dat het nie die tyd van die vye was nie. Dit was nog vroeg in die lente en daarom nie die tyd dat die vyeboom vye gedra het nie. In die winter het die vyeboom sy blare afgegooi en in die lente word jong vruggies gevorm en daarna volg die blare. Die boom wat hy vervloek het, was dan vol blare. En daarom was daarby hom die redelike verwagting om vrugte aan daardie boom te kry. Hy was dus nie onredelik toe hy die vyeboom daar vervloek het nie. 'N Goeie boom met volle blare drag sou daarom iets te ete gelewer het. Al was dit nog nie tyd vir die vye nie. Hierdie optrede van Jesus het 'n simboliese betekenis vir ons. Hierdie oordeelswonder wys dan op die volk Israel. Die boom met blare, maar sonder vrugte, is die beeld van die Joodse volk. Met hierdie beeld wys Jesus hoe hulle in werklikheid was. Met sy drastiese optrede wil hy hê die Israel moet hulle self in hierdie vyeboom herken. Hulle was deur God bevoorreg. Hy het hulle baie geleentheid gegee om vrugte van bekering te dra, maar die vrugte van ware berou en bekering het weggebly, uitgebly. Ja, die volk Israel was baie godsdienstig, dit weet ons. Hulle het na buite die skyn gegee dat hulle lewe as verloste mense, maar hulle skyn was soos die blare drag van hierdie vyeboom, wat in werklikheid hulle onvrugbaarheid verberg het, dit weggesteek het. Dit was nie daar nie. Net blare, 'n skyn vertoon, 'n pretensie, maar geen dade wat getuig van opregte toewyding in God se diens nie. En geen dade wat getuig van opregte lewe tot sy eer nie. Uiterlike vertoon sonder ware innerlike hartsverandering is uiters belangrik. Hierdie hartsverandering, uiterlike vertoon sonder ware persoonlike gemeenskap met God. Hulle uiterlike vertoon het in werklikheid hulle onvrugbaarheid verberg. Daarom, soos die vyeboom vervloek is, sal hulle met die vloek van God getref word. Die Israeliete moes dus nie vir Jesus sê om eers later of wanneer dit meer geskik is na hulle te kom nie. Hulle tyd van genade was besig om stadig maar seker uit te loop. Hulle moes na die wil van die Here vra terwyl hy nog te vinde is. Hulle moes hom aanroep en dien terwyl hy nog naby aan hulle is. En ons, trap ons nie ook heel dikwels in dieselfde struik nie. Ook in ons geloofslewe mag daar geen seisoene, geen tye van opbloei gevolg deur periodes van insinking wees nie, en tog gebeur dit. Ons strewe, ons gebed, moet dag en nag van getroue toewyding aan God getuig. In Christus is soveel onverdiende genade
aan elkeen van ons bewys. Elke dag beleef ons dit. Ons is deur hom vrygekoop om uiteindelik bezig te wees om vrugte te dra, vrugte wat hou. Vrugte wat getuig hoe dankbaar ons is vir die redding wat ons ontvang het, dit waarin ons deel het. Hy is die wingerdstok, lees ons in die evangelie van Johannes, en ons is die lote. Sy lewensstap stel ons in staat om daadwerklik vrugte te dra, ongeag die seisoene, ongeag die omstandighede wat ons as gelowiges beleef. God wil vrugtebome hê, nie seisoenstruike nie. Hy soek goeie vrugte, vrugte wat sal hou. Ons moet daders van die woord wees en nie net praters nie. Dis iets wat ons vandag baie beleef in die wêreld waarin ons lewe. Daar word baie gepraat, baie geraadslaag, maar daar gebeur nie iets nie. Hoeveel lidmate is maar net praters? Jy is een of ander stadium is jy gedoop. En iewers het jy belydenis van jou geloof afgelê voor 'n gemeente, voor die Here. Maar kom selde of ooit in die erediens. Hoeveel verskonings en mooi beloftes is al deur lidmate gemaak, ook in hierdie gemeente? Gepraat, maar gepaste vrugte wat wegbly. Ons gee getrou of glad nie ons kerklike bydraes. Ja, ander gee getrou, maar sonder om die afgelope jare by inflasie aan te pas. Ons lees gereeld ons Bybels en ons probeer so gereeld as moontlik bid. Dalk doen ons dit uit gewoonte of soms doen ons dit onnadenkend. Net om te kan dink of te kan sê ons het dit gedoen. Liefde vir God en ons medemens is die hoofsom van die wet van die Here. Om sy wil te doen is om hom lief te hê. En dan sê ons as gelowiges, ons het God lief. Maar sommige mense kan jy net nie voor jou oë verdra nie. Of jy maak asof jy nie jou medemens se nood raak sien nie. So staan ons daagliks skuldig voor al die gebooie van God. Baie blare, maar nie altyd vrugte nie. Baie godsdienstige aktiwiteite, maar soms op onopreg en leeg. Blote uiterlike vorm sonder wesenlike innerlike hartsverandering. Soms onwillig en God onteerend wanneer ons aan sy wil ongehoorsaam is. Ons mag nie seisoen Christene wees wat vir God sê, eers later, of eendag, as jy miskien tyd het, of miskien lus is, om daarop ag te gee nie. Ons moet dus altyd vir God tot sy eer lewe. Ons moet altyd gereed wees om hom te ontmoet. Die vraag is, of ons dit doen. Geliefdes in die Here, kom ons vat saam. God soek vrugte in ons lewe. Vrugte wat getuig dat ons aan hom behoort. Hy soek daders en nie net praters nie. Toestande of omstandighede mag ons nie verhinder om goeie vrugte te dra nie. Met net blare lidmate wat voorgee wat ons nie is nie, is God nie tevrede nie. 'N onvrugbare lewe stuur af op die oordeel en vervloeking. En God se oordeel begin in sy huis, in die kerk, hier waar ons as gelowiges saam is. Die genadetyd is besig om uit te loop. Dra Gods vrug deur die krag van 'n lewende en pulsende geloof. Wees 'n dader en nie net 'n prater nie. En vervul so jou roeping tot eer en verheerliking van God Drie-enig. Amen. Kom ons dank saam.
Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie vir u genade in en deur Jesus Christus, dat ons ten spyte van ons sonde verlorenheid, dat ons voor u staan as vrygespreek is. Vrygespreek deur die kostbare bloed van Jesus Christus, het ons vrymoedigheid om u as ons Vader aan te roep en telkens weer ons sonde voor u te bely. Vader, vergewe ons wanneer ons net praters is en waar ons nie doen dit wat u wil hê dat ons moet doen nie. Ons is baie keer huiwerig, onwillig en nie bereid om te doen soos wat u wil hê ons moet doen nie. En daarom bid ons dat u deur u Gees ons lei in die volle waarheid en ons harte verander sodat ons harte van vlees en bloed het en nie harte van klip nie. Dat ons sal doen wat vir u wel behaaglik is, dit wat bydra tot u eer en verheerliking van u driemaal heilige naam. Vader, as kerke staan ons in 'n moeilike tyd. Die aanslag van die goddelose wêreld waarin ons lewe is enorm groot. Die suigkrag van die sonde word al groter en groter. Daar is te veel vryhede wat ons het. So maklik kan ons dinge verkeerd dink, sê, begeer en doen. Dankie dat ons deur Jesus Christus in staat gestel word om vrugbaar te lewe, om te kan lewe tot eer en verheerliking van u driemaal heilige naam. Seën ons so, Vader, dat ons biddend afhanklik van u sal lewe en sterwe. Dat ons elke dag u aangesig sal opsoek, u woord getrou sal lees. Biddend smeek dat u u woord vir ons oopmaak, sodat ons sal verstaan en sal doen wat vir u wel behaaglik is. Seën ons so in die week wat vir ons voorlê. Gee vir ons die krag, die genade om die kruise wat u op ons pad lê te kan dra, om geduldig te wees, om geduldig volhardend die wedloop te loop wat voor ons lê. Dat ons oë gerig sal bly op Jesus Christus, hy wat die pad vir ons deurgeloop het, deur die pad van smart gegaan het om uiteindelik tot heerlikheid te kom. Dankie dat ons deel het aan die ewige lewe, dat ons 'n lewende hoop het op 'n onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis, en dat hierdie erfenis vir ons ook bewaar word deur u Gees, en ons ook bewaar word om met die wederkoms van Jesus Christus hierdie erfenis volmaak te kan beleef. Help ons, o Vader, wanneer ons sug vanweë die gebrokenheid van ons lewe, veral ons bejaardes, mense wat siek is, ernstige siekte het wat nie genees kan word nie, waar daar pyn en lyding is, waar soms mismoedigheid is, miskien opstandigheid is, wil U in U genade ons gebede verhoor, ons sterk maak, sodat ons U sal loof en prys ten spyte van die omstandighede van ons lewe. Vergewe so al ons oortredinge en bring ons weer op die bestemde tyd as gemeente rondom U woord byeen. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus ontwil. Amen. Ons sing ten slotte Psalm 147 verse 1 en 2. Thank you.
Verhef julle harte tot God en ontvang sy seën. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met ons allemaal wees. Amen.